Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Miskien is jy vandag op 'n plek waar die lewe 'n bitter smaak in jou mond agtergelaat het. Jy het nie vir hierdie verlies beplan nie. Jy het nie die teleurstelling verwag nie. Jy het jou bes gedoen. En nog steeds het alles uitmekaar uitgeval. Jy is nie alleen nie. Naomi het ook so gevoel. In die boek Rut verloor Naomi haar man. Dan sterf albei haar seuns. En in 'n oogwink is alles wat vir haar bekend en veilig was, weg. Al wat sy oor het, is hartseer en een loyale skoondogter, Rut, wat weier om haar sy te verlaat. Toe Naomi na haar tuisdorp terugkeer, sê sy vir die mense in Rut 1 vers 20, noem my nie Naomi nie, noem my Mara, want die Almagtige het my baie bitterheid aangedoen. Haar omstandighede was so pynlik, dat sy haar hele identiteit verander het, om by haar omstandighede te pas. Kan jy daarmee vereenselwig? Soms gaan dinge so erg, dat jy naderhand begin glo, dis maar wie jy is. Jy is nie net in 'n bitter seisoen nie, maar dit het begin word wie jy is. Dit voel asof God jou in die steek gelaat het, of asof hy heeltemal teen jou is. As dit is waar jy vandag is, besef dat dit wat jy nou deurgaan, is nie die einde van jou storie nie. Net soos met Naomi, was God steeds agter die skerms aan die werk. Hy het haar nie verlaat nie. Hy was besig om iets veel groters in haar lewe te doen, as wat sy op daardie oomblik kon sien. En op die ou einde van die dag, het God vir haar 'n kleinkind gegee, wat die oupa van koning Dawid sou word, uit wie Jesus self eendag sou kom. God het vir Naomi meer as 'n kleinkind gegee. Hy het vir haar verlossing gegee. Hy het vir haar herstel gegee. Sy het gedink dis verby met haar, maar God was op die punt om haar weer te herstel. En hy sal dieselfde vir jou doen. So as die bitterheid van die lewe jou ingesluk het, en jy begin glo het, dat God ver weg